Dit is Ekerkerke se wandel deur die woord ons ons Vrydag Bybelskool en is so lekker om te sien dat sondere grootlop mense saam met ons reis deur die Lukas Evangelie. Wat 'n voorreg of jy nou regstreeks ingeskakel is of jy so rukkie later kyk Wat 'n voorreg om letterlik deur die Here se woord te stap. Die Lukas Evangelie ons amptelike kompas en ons is vandag by Lukas 22 vanaf vers 31. Ons bid saam. Dankie Heer dat u woord lig is vir ons pad, lamp is vir ons voetval, wys ons om reg te loop waar u loop, laat ons daar loop in Jesus se naam. Amen. Lucas 22. Jesus is net nadat hy die ete van die Here ingestel het, is Jesus besig om met sy disippels te praat. Die nuus het gebreek, Judas gaan hom verraai. Nou is daar nog slegte nuus. Jesus begin met Simon Petrus praat. Ek lees saam met jou Lucas 22 vers 31. Simon, liewe Simon, Jesus spreek om twee keer op sy naam aan. En hierdie keer noem hy hom op sy naam nie op die bynaam wat Jesus vir hom gegee het nie. Jesus het mos daar in Matteus 16 Simon se naam rots gemaak, Petrus. En nou spreek hy hom op sy noemnaam aan. Luister baie mooi sê Jesus. Satan is vasberade om julle te sif soos mens koring sif. Hy gaan julle toets of julle goed is of sleg. Maar ek het God ernstig gevra dat jy deur dit alles nie sal ophou om my te vertrou en in my te bly glo nie. Daar gaan 'n punt kom wanneer jy 'n fout gaan maak, maar jy sal dit regmaak en terugdraai na my toe. Dan moet jy jou medegelowiges help om steeds op my te vertrou. Wat 'n asemrowende awesome, woorde. Dis 'n baie moeilike teks. Hierdie gedeelte is van die moeilikste tekste in die Lukas Evangelie. Dit vertel van Jesus wat met twee van sy disippels moet deel wat hom in die steek gaan laat. Judas Iskariot wat soos ons vroeër gelees het, ehm uh, Jesus gaan gaan verloën en dan nou Simon Petrus, die rots, die onwankelbare in sy eie ooe altaars. En Jesus kom nou met die nuus dat hy gaan doen wat hy nie gedink het hy gaan doen nie. Jesus sê vooruit vir hom, jy gaan my verraai. Jy gaan my uitverkoop. Nog erger, Jesus koppel dit ook aan die Satan. Net soos wat veral die Johannes Evangelie Judas se verloning van Jesus aan die Satan koppel, is die Satan ook nou in Jesus se binnekring aan die werk. En nie interessante is dat die dat die Griekse woord wat gebruik word vir die feit dat Satan wil sif um en aan die ander kant dat Jesus intree, 'n mens baie sterk herinner aan die boek Job, nie waar nie? Jy onthou daarin Job 1 dat die Satan voor God verskyn het toe God vir hom gevra het of hy sy knegg Job raak gesien het en Satan toe hierdie toets hierdie uitdaging aan God gerig het in wel Job 1 en sowel Job 2 jy onthou van daardie hemelse gesprek en ons voel so dat hierdie aste ware op die agtergrond is dat ons amper in 'n neete dop weer so 'n Job situasie het die die aanduiding is dat Satan weer 'n keer die die toets um aste ware voor God lê rondom Petrus. Um en dat ons weet alreeds Judas van die toets dryf. Maar hier is die goeie nuus. En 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 nou leer ons nog 'n bietjie meer as net maar in die boek Job. In die boek Job hoor ons dat God sê vir vir Satan dat Job is in sy hand hy mag net nie hom doodmaak nie. Maar hier kom iets nuuts by wanneer die Satan die toetser, die toetsbeampte Weer wil toets, weer sy vernyn, sy dodelike toets wil aanlê om te sien of Petrus gaan volhard oor ek die mooi woorde Jesus sê, maar ek het vir jou gebid. Ek het God gaan vra. Ek het vir jou gepleit. Ek staan in die pad en dit is die goeie nuus. Ons fokus val nie op Satan wat die toetsbaamte is nie maar op Jesus die voorbidders die een wat die pad vol staan die een wat vir sy kerk intree die een wat sê ek los jou nie alleen nie dit is die aangrypende Jesus weet in sy donkerste uur in sy via dolorosa as die dood wink moet hy deel met die verlies van sy disippels wat nie by hom gaan wees nie Maar weet hy ook dat sy gebed reeds gebid is. Selfs in Jesus se moeilikste uur het sy gebed vir ander mense groot betekenis. Bid hy nie net vir homself nie, maar ook vir sy disippels. En as die Satan sy sif uithaal om Petrus te sif, maak Jesus seker dat hy nie sal deurval soos ons suiwerhede deur die sif val nie. Jy gaan 'n fout maak. Jy gaan my teleurstel, maar Petrus, jy gaan weer terugkeer. Jesus sien vooruit, hoe gaan Petrus se pad lyk? En is 'n goeie pad. Petrus, jy gaan weer terugdraai. Die Griekse woord wat daar gebruik word omdraai kan jy dit ook vertaal of bekeer, epistrefein, om om te draai, om terug te keer, om weer na God toe te gaan, om jou hart wat hard is, wat boos is, weer in God se hand te sit. En dan moet jy meer doen as om net terugkeer. Jy moet gelowiges sterk maak. Letterlike beeld van sterk maak. Beter is ek gaan keer dat jy deur die sif val en ek stel jou aan om gelowiges se geloof sterk te maak. Jy moet sorg dat hulle staan teen die bose. Jy moet vir hulle gaan leer, ek bid vir my kerk. Jy moet vir hulle gaan leer, ek is by julle. Want die Satan het 'n sif en hy probeer ons sif, maar Jesus beskerm ons en dit is die goeie nuusbringers wat ek kan jou toe vertrou om vir medegelowiges te gaan deel. Mooi nê? Nee? In die donkerste ure sal is, is Jesus alreeds besig om ver vooruit te kyk na wat sy kerk nodig het. Sy gelowiges, sy broers en sy susters nodig het hier op aarde. Hulle het sterk geestelike leiers nodig wat nie soos die onsuiverhede deur die Korinthse val nie maar wat staande bly omdat Jesus vir hulle bid en geestelike leiers wat die moed het om te sê so sê die Here die Here is by ons en ons sal staande bly ons moet sterk wees dan ken ons Petrus se bravade vers 33 dat Petrus sê Here niks gaan my keer om saam met U tronk toe te gaan om saam met U te sterf nie ek sal by U bly uh, en nou word hy as Petrus aangetyd deur Lukas Jesus praat met Simon Sou amper asof Jesus wil sê jy gaan nie op hierdie oomblik 'n rots wees nie. En daarom noem Jesus hom nie Petrus rots nie, maar hy noem hom Simon. Maar Lukas sê dit is die Petrus, die rots wat met gewaarde antwoord. Ek sal staan soos 'n rots. En dan sê Jesus vir hom Petrus, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloën. Dan sê Jesus hierdie rots gaan vanaand wankel. Maar hou moed Petrus, die rots wat nooit wankel nie, sal jou weer terugbring. Wat 'n teks, weer 'n keer, weer 'n keer. Dit is duidelik dat dit nie so maklik is en so veilig is om Jesus te volg nie. En dat woorde en belydenisse maklik kom. Saam met Petrus sê ons baie maklik ons volg die Here, ons dra sy kruis, ons sit alles op die altaar ons is oorgegee aan hom maar Jesus sê ons moet mooi dink maar die beter nuus is hy bid vir ons en daarom kan ons mekaar oproep om sterk te wees sterk te wees in die Here want Jesus bid vir ons moenie die satan raak sien wat die toetsbeampte is nie sien Jesus raak die voorbiddër aan God se regterhand Romeine 8 nie waar nie Ons stap verder deur nog moeiliker tekste, vers 35. Jesus merk toe teenoor sy disippels op: "Toe ek julle teruggestuur het, uitgestuur het sonder beursies, rugsakke of skoene, het julle tog niks kort gekom nie." Nie waar nie? Onthou jy nou metat Lukas 9 en Lukas 10 ter herinnering roep. In Lukas 9 het Jesus sy disippels uitgestuur, Lukas 9 vers 1, uit die 12 bymekaar geroep en hulle uitgestuur om die koninkryk van God te gaan bekend maak. En hy het vir hulle gesê moet niks vir die reispad saamvat nie. Nee, ek hierdie of 'n reissak of brood of geld of nog 'n kledingstuk nie. En in Lukas 10 het hy die 70 of 72 disippels uitgestuur, waaronder die 12 sekerlik dan ook was. Waar hy ook vir hulle gesê het vers 4, moenie 'n beurs of 'n reissak of skoene saam met julle dra saamvat nie toe hy hulle uitgestuur het. So Ons Here Jesus het vroeër sy disippels gesê: "Moenie nik saamvat nie, geen reyssak nie, geen beursies nie." En nou vra Jesus vir sy disippels daardie aand: "Het julle toe iets kort gekom toe ek julle met leehande uitgestuur het?" "Nee, niks nie," sê hulle. Nou sê Jesus: "Nou sit anderster." En hierie is regtig van die moeilikste, heel moeilikste tekste in die Lukas Evangelie. Nou is dit anderster. Nou moet jy 'n beursie saamvat en ook 'n rugsak. Die een wat nie geswaard het nie, moet sy baadjie verkoop en een aanskaf. Hierdie is 'n ek wil weer sê, moeilike teks wat al baie gesprekke gehad het in die Lukas Evangelie en onder teoloë. Ek verseker julle vers 37, ek kom nou na die betekenis toe. Dat hierdie woorde wat neergeskryf is, moet van my waar word, naamlik hulle het hom as 'n misdadiger beskou. Nou het dit van my waar geword. En hulle antwoord die disipels sê 38: Kyk ons het twee swaarde. En dan sê Jesus: Dit is genoeg. Wat beteken dit? Ons weet tog Jesus is 'n vredes Here. Hy kom op 'n donkie Jerusalem in. Hy het 'n ander koninkryk wat nie met swaarde geveg word nie, nie met wapens nie, nie deur krag nie, maar deur sy gees en nou ewe skielik is alles anderster. Kryf jyle 'n kort swaard en kry nou ewe skielik vir julle klere en 'n beursie. Hoe moet ons dit verstaan? Wel? Ek dink die meeste skrifverklaarders wat met 'n op 'n verantwoordelike manier na hierdie teks kyk, sê dat ons moet onthou hierdie is nou is alles anderster. Vir 'n paar oomblikke, vir die volgende paar uur is die Messias se lewe 'n an ander draaitjie en gaan hy sterwe aan 'n houtkruis. En in hierdie paar oomblikke moet die disippels anderser optree as altyd. Ten minste sê dit vir my dat hierdie is baie spesifiek verbind aan daardie direkte kruisgebeure. Maar dit wil ook vir my in 'n geestelike sin sê of 'n teologiese sin dat Jesus nie altyd so voorspelbaar is nie. Dit wat in Lukas 9 en Lukas 10 gegeld het, geld moenie te veel reis lig as jy vir die Here reis. Maar lees ook die situasie, daar kom 'n tyd dat jy swaarder moet ry, by wyse van Spreuke, dat jy 'n beursie moet hê. Maar die moeilikste uitdrukking hier is die swaard, die kort swaard, die magaira in Grieks. Dit uh, Jode dikwels en Romeine 'n kort swaard vir selfverdediging gebruik wat jy met die regterhand getrek het. Ehm um, wat jy maar saamte jou gereis het. Uh, Bytekeer het hulle selfs twee beile gehad, twee kort swaarde. En nou sê Jesus, uh dis nou tyd om jou klee te verkoop om 'n swaard te koop. Nou dis 'n moeilike uitdrukking. Kom ons begin daar. Baie arm Jode het in die aand hulle boukleete as hulle kombers gebruik. Dit was al 'n slaapklere. Ook arm mense. En nou sê Jesus, ruil ruil self jou slaapklere in vir 'n swaard. Ons hoor iets simbolies. Die tyd is so moeilik en so gevaarlik dat dit gelykstaande is aan die inruil van jou een basiese behoefte naamlik om warm te wees na 'n ander een, een naamlik om veilig te wees. En as die disippels sê hulle twee swaarde sê Jesus dis genoeg, amper nee, dis nie eintlik jy het eintlik die punt gemis. Twee swaarde is genoeg. Twee handwapens is genoeg. Ek het eintlik nie gesê julle moet bewapen in die sin van nou moet ons 'n militêre weermag op die been bring om Jesus beskerm nie. Ek probeer vir julle sê tye is nou so gevaarlik soos dat jy jou bokleed, jou slaapkleed, jou jou warm kleed moet weggee vir 'n wapen. En nou kom julle alweer en sê nie ons het twee, moet ons nog gaan koop. Dis genoeg sê Jesus. En net hierna net hierna 'n paar verse verder, ehm um, wanneer Judas vir Jesus moet te soen verraai in vers 748, dan kom ons agter dat die ehm um, disippels inderdaad hierdie beeld van Jesus verkeerd verstaan het. Ons sien wanneer Judas kom en Jesus met 'n soongroet in Lukas 22 vers 48. Ek dan lees ek vers 49. Toe Jesus se disippels wat daar was sien wat besig is om te gebeur, vra hulle: "Here, moet ons nou regmaak om U met ons swaarde te verdedig? Die twee wat hulle het teen 'n hele klomp die hele groot weermag." En van hulle het nie eers vir Jesus se antwoord gewag nie. Hy kap met sy swaard na een van die hoof van die priesterse manne en sny sy regter oor af. Jesus keer hom en sê: "Stop. Dit is genoeg." Jesus raak toe aan die man se oor en dit was dadelik weer gesond. So dit is vir ons duidelik dat hierdie moeilike uitdrukking in vers 38 dat Jesus sê vers 7:38: "Koop vir jou 'n swaard," nie bedoel is Christene moet 'n fisiese oorlog gaan veg nie. Ons is nie besig om onsself tot die tande toe met fisiese wapens te bewapen nie. Dis beeldspraak om te sê dit is baie moeilike tye, tye verander en daar kom tye dat jy net anderster moet dink. En dat dat ons as te ware 'n geeslike swaard moet dra. Kan mens dit so sê? Paulus vir geeslike swaard in Efesiërs 6, die swaard van die gees wat ons moet hê. Onthou jy by die wapenrusting En wanneer die disippels dit verkeerd verstaan en fisies begin betuig vir Jesus, verbied hy hulle. Jesus se koninkryk kom nie met geweld nie. Nou dat die geweld so woed in Gaza en Christene so verdeeldes oor al die posisies herinner ek my altyd dat ons koning 'n ander koninkryk bring. Jesus sê te reg vir Pilatus, ek kom my engele opdrag gegee het. Ek het nie aardse mense nodig om my te verdedig nie. Die hemelse weermag kan met die klap van 'n vinger opdaag en dit sal verwoesting wees op 'n skaal wat die wêreld nie ken nie, wanneer God se engele opdaag. Maar Jesus kies as die nederige om aan 'n houtkruis te hang, ongewapend met menslike wapens, maar gewapend met die grootste wapen naamlik vergifnis uit die hemel, nuwe lewe, nuwe lewe. En daarom wil die Jesus nê ons moet rondloop en moet militêre mag sy koninkryk platkom nie. Ek herinner my aan iemand wat vir my juist nou die dag vertel hoe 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 baie ouens opstaan vir hulle ander geloof, mense in die Midde-Ooste. Moslems en ons moet dieselfde maak sê ek, ons is nie deel van daardie godsdiensde van joodisme en van van islam wat veg nie. O ja, mens mag jouself verdedig. Die Bybel en Christelike teoloë is daaroor duidelik. Maar ons gaan nie proaktief beklei by 'n kruis om Jesus te beskerm om nie gekruisig te word nie. Ons gaan nie proaktief beklei nie. Ons is vredemakers. Ons is die mense van die Here en selfs dan herstel Jesus een van sy vyande se slawe se oor. Een van die wat hom kom arresteer word deur Jesus gered. Wat 'n uitdagende evangelie. Dis altyd moeilik om Jesus te volg of jy in Lukas 9 of 10 is of jy by Lukas hoofstuk 22 is. Jesus self gee die instruksies en dan moet ons volg. Partykeer moet jy lig reis. Jy moet nie te veel dinge hê wat jou bekommer nie, wat jou hart swaar maak en bekommerd maak nie. Jesus sê vertrou my. Ek sal saam met jou wees. Ander kere moet jy juist weer goed beplan en 'n beursie by jou hê, maar ook ehm um, ander dinge weer prysgee. Die uitdaging om Jesus te volg is om naby aan hom te loop. Is om naby aan hom te loop. En as dit te moeilik raak, soos in die geval van Petrus, Hy bid vir ons. En as dit hipergevaarlik raak soos in die geval van Petrus wanneer die bose op ons hakke is om ons uit te haal, Jesus bid vir ons. Ons is nie in die eerste plek gefokus op al die aanslae nie, ons is gefokus op Jesus wat vir ons bid. Kan ek dit weer sê? Ons is nie in die eerste plek gefokus op al die aanslae wat ons het en op die bose wat op ons hakke is nie. Ons is gefokus op Jesus wat vir ons bid uitree vir ons in by die Vader. Dit is genoeg om te weet as hy bereid is om voordat hy sy eie kruispad loop vir ons te bid. Hoeveel te meer Romeine 8 vers 34. Sal hy nie nou vir ons bid nie? Sal ons nie nou veilig in sy hande wees nie? Kom ons gaan wees vredemakers. Kom ons gaan bid vir Israel en Gaza en ons eie land en die hele wêreld het jy geweet in die Midde-Ooste rondom daardie gebiede woedt tans 45 oorloë? Ons weet nou net van die oorlog in Gaza, Gaza wat trek ons aandag, maar 45 voltydse gevegte is oral aan die gang. Kom ons bid dat die Here se vrede deur ons sal vloei. Kom ons bid saam. Dankie Here dat U vir ons bid. Dit is meer as genoeg. Hou aanbid vir ons Here, tree vir ons in wanneer die bose ons wil sif leer ons om genaai genoeg aan u te loop om te weet om wanneer wat te doen. Partykeer die Lukas 9 loop te doen en partykeer die Lukas 22 loop. Ag Here ons bid vir al ons broers en susters in die Midde-Ooste wat onder oorlog gebuk gaan. Vir Christene, ons bid vir Israel, ons bid vir die Palestynë, ons bid Here dat die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan daar sal begin heers. Ge gee Here dat oral se nuwe wêreld waar daar onreg is en oorlog dat die vrede van Christus sal wen. Laat U naam geheilig word reg oor die aarde in Jesus se naam. Amen. Voorreg gewees om saam te reis. Sondag is dit Ee Kerk regstreek Sondagooggend 9uur. Vrede vir julle.